om 'n boek saam te stel soos dief van Andrew Murray se briewe aan sy kinders vergespanwerk. Amanda Karstens het gehelp met die blad uitleg en die argief het foto's verskaf en ek het verhale gevind van die Anglo-Boereoorlog, van die Salvation Army, van huis mag te leen vir moeders wat ongehuwde kindertjies in die lewe gebring het. Van gevegte tussen die kerkmense, van sendelinge wat uitgegaan het ver in Afrika in, van gesinslewe, verjaarsdagpartytjies waar Andrew koeke gekry het en met die kleintjies gespeel het, van die wêreldoorloë wat mense dood is, van geboue wat opgerig is met materiaal wat uit Amerika gekom het en vandag nog staan maar tamelik verwaarloos. Ons sien ook 'n jonger nasaat Andrew Murray voor die graf van Dr. Andrew Murray, Emma Murray se verwaarloosde graf in Wellington. Hier is die Murray jubileumsaal en vandag se studente wat 'n besoek aflê by die huis waar sendelinge opgelei is met 'n vroue sending Montani. Geniet die Skotse boek.